Baie welkom by NG Graafrenet se aanlyn erediens. In hierdie vreemde tye wat ons beleef, is dit nou al ons 8ste virtuele diens en natuurlik is dit ook vandag Moedersdag. En ons wil namens die gemeente vir elke mamma baie dankie sê vir dit wat jy ook in soveel mense se lewens doen en beteken. Weet dat ons vir jou liefhet en dat ons jou baie waardeer. Liewe vriende, miskien weet jy van iemand wat ook in hierdie tyd baie worstel met woede. Want baie van ons sukkel maar met hierdie aanpassings en die verliese wat ons ervaar. En as jy dalk ook van so iemand weet wat kan baat vind by hierdie erediens, wil ek jou nooi om dan ook die skakel vir hulle aan te stuur sodat hulle ook na die diens kan kyk. Ons is hier om ons hoop op die Here te kom vestig, om saam as gelowiges sy aangesig te soek en daarom kom ons begin dit ook doen deur saam te bid. Here, ek het gehoor wat van U vertel is en ek is vervul met ontzag vir wat U gedoen het. Doen dit toch ook in ons tyd. Laat U dade ook in ons tyd ervaar word. Ontferm U selfs in U toorn. Amen. Genade vir jou en vrede van God die Vader en ons Here Jesus Christus. Kom ons sing twee liedere saam en ek wil jou nooi om sommer net uitbundig met vreugde en dankbaarheid in hierdie liedere en aanbidding voor die Here te deel. Vanoggend steek ons 'n spesiale gebedskers aan vir al ons moeders, vir al ons mamas. En ons bid dat die Here vir hulle sal seën met blydskap
en vreugde en baie liefde van almal rondom hulle. Daar is ook 'n baie spesiale kindermoment vanoggend met 'n lekker verrassing vir al ons mamas en ons gaan 'n geleentheid gee om ook daarna te kyk. Ons het sommer 'n paar van julle maatjies gevra, wat maak mamas so spesiaal? En hier is van hulle antwoorde. Want mama is lief vir ons en sy doen lekker goedjies met ons. Sy gee vir ons singies en drukkies. Ek is lief vir my mama want sy gee vir ons wassers, speckled eggs en sour worms en sy maak lekker kos. En sy werk saam met my koekies en sy plant saam met my plantjies. Dat sy altyd daar is vir my en die lekkerste drukkies gee. Sy is sy my mama is en sy geef my drukkies en swinkies en ek is lief vir haar. Omdat ek geen Jesus geloof en omdat sy ons help as ons seer kry en omdat sy vir ons klere koop en kosies maak vir ons. Ek lief vir my mama want sy lees ons stories in die aand en sy vir my lekker drukkie. I love you. Thank you. Ons is beslis nie die eerste mense ooit in die geskiedenis wat vra oor lyding en swaar kry nie. Ons is ook nie die eerstes wat kwaad raak oor al die onreg wat ons rondom ons sien en ervaar nie. Ons is ook nie die eerstes om God van allerlei lyding en swaar kry te beskuldig nie. O nee, selfs in die Bybel, luister mooi, in die Bybel was daar profete, hoor weer, profete van die Here wat God aangevat het oor die swaar kry in die wêreld. Habakuk is 'n goeie voorbeeld hiervan. Hy was moontlik die eerste profeet wat nie die volk aanspreek en namens God met die volk praat nie, maar wat eintlik die Here aanspreek. Hy tree op so 600 jaar voor Christus. Dis in die tyd toe die Babiloniese Ryk begin opstaan en as wêreldmag begin funksioneer. Hulle word ook die Galdeërs genoem in hierdie boek Habakuk. Hulle begin dan ook hulle eerste aanvalle loods teen Juda en hulle begin hulle muscles wys teen die Assiriërs wat op daardie stadium die groot wêreldmag was en wat dan ook die Jode as slawe weggevoer gehad het. Uiteindelik het die Babiloniërs vir Jerusalem vernietig en die meeste van die Israeliete as slawe na Babilonië weggevoer. En dis die konteks waarin Habakuk optree en hy wys direk vinger na God. Ons lees daar in hoofstuk 1 van Habakuk, vanaf vers 2. Hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ek by u kla oor geweld voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk u toe as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld. En word daar getwis en baklei. Die wet het nie meer krag nie, en daar geskied nie meer reg nie.
Slegte mense het die oorhand oor die goeies en so word die reg verkrag. En dan net 'n rukkie later gaan hy aan met sy aanklagte teen God. Daarvan af vers 12. U is tog van altyd af daar, Here. U is my heilige God. Ons sal nie sterwe nie. U Here het die Galdeërs aangestel om die vonnis te voltrek. U oë is terwyl om toe te sien terwyl daar verkeerd gedoen word. U kan tog nie sien dat daar ellende is en niks doen nie. Waarom doen u dan niks aan die trouelose mense nie? Waarom bly u stil wanneer die slegte mense die vernietig wat beter is as hulle? Twee aanklagte lê Habakuk teen die Here. En ons hoor hierin sy eie woede, sy eie kwaad. Maar as ons fyn tussen die lyne lees, hoor ons ook agter die kwaad sit vrees en magteloosheid oor hierdie groot bedreiging wat aan die kom is. Die eerste aanklag: waarom kyk u toe as daar soveel ellende is? Habakuk 1 vers 3. En dan die tweede aanklag in vers 13. Waarom bly u stil as slegte mense ander vernietig? Die aanklag klink nogal baie soos dit wat ons vandag in ons eie tyd beleef. Hy kla eintlik oor dieselfde dinge waaroor ons ook maar dag na dag kla. Onderdrukking, geweld, twis, konflik. Die wet het nie meer krag nie. Daar geskied nie reg nie. Slegte mense kry die oorhand. Die reg word verkrag. 'N mens wil amper vir jouself afvra, het Habakuk Suid-Afrika se konteks geken toe hy hierdie klagtes teen God gelê het? Maar natuurlik weet ons nie. Hy het vir sy eie konteks geskryf en in sy eie konteks gekla. Maar wat dit wel vir ons sê, is dat hierdie soort omstandighede nog altyd daar was. Wat ons nou ervaar, het ander voor ons in ander situasies ook ervaar. Dis niks nuut nie. Dis nie die eerste keer in die geskiedenis dat sulke goed gebeur nie. Dis dalk die eerste keer vir ons, maar nie die eerste keer vir die mensdom nie. 'N mens kan eintlik maar net jou kop skud oor hierdie profeet Habakuk. Wat 'n profeet. Hy praat nie namens God nie en dit is tog wat 'n profeet eintlik moet doen. Hy praat namens homself. En hy praat uit woede. Hy is kwaad en hy haal sy woede op God uit. Maar die wonderlike is dat God hom toelaat om dit te doen. En God laat selfs toe dat hierdie klagtes in die Bybel, in sy woord opgeteken word. Hoekom? Want God is nie bang vir sulke konfrontasies nie. Hy gee nie om as mense met hom in konflik wil gaan nie. Hy verwelkom kritiese vrae. Hy hou van eerlike worsteling. Want uiteindelik weet die Here, dit wat hierdie profeet Habakuk sê, is ook maar wat ek en jy sê, of ten minste dan dink. Hy weet, Habakuk praat ook namens ons, hy praat nie net namens homself nie. Hy verwoord ook ons emosies en ons vrae. En ons kan met Habakuk assosieer vandag. Baie mense in ons tyd is kwaad. Ons sien dit in die koerante en op die nuus, in briewekolomme, op sosiale media veral. Ons sien dit in beswaarskrifte en hofsaake, in opstande en stakings. En ons wil graag ons kwaad op iemand uithaal. Net soos Habakuk. En net soos Steve Myers in die fliek The Man Who Sued God. Dis 'n Australiese fliek wat uitgekom het in 2001. Dit handel oor hierdie karakter Steve Myers wat 'n advokaat is
en wat uiteindelik moeg is vir hierdie korrupte stelsel waarvan hy ook maar deel is. En hy besluit om uit te tree en met 'n nuwe loopbaan te begin. Hy vat al sy geld, hy koop vir hom 'n visserskuit in 'n vissersdorpie en hy besluit om sy eie vissersbesigheid te begin. En dan gebeur 'n slegte ding op 'n dag met hom. Daar is 'n storm en die weerlig tref sy skuit en dit sink. Maar natuurlik is Steve daar nie te bekommerd nie. Hy het versekerings. Hy sit die eis in by die versekering, maar die versekering weier om uit te betaal. En die rede wat hy aanvoer is, it's an act of God. Dis 'n handeling van God, 'n bonatuurlike handeling. Iets buite hulle beheer. Hulle kan nie daarvoor verantwoordelikheid aanvaar nie. En dan is Steve kwaad. En hy besluit, hy gaan vir God dagvaar. Maar hy besef, hy kan nie letterlik fisies vir God dagvaar nie. Hy gaan die tweede beste ding doen. Hy gaan God se verteenwoordiger hier op aarde dagvaar, naamlik die kerk. Hy dagvaar dan sy plaaslike kerk en so begin 'n hofsaak wat uiteindelik ook baie groot media dekking en media belangstelling kry. Die kerk sit van die begin af met 'n dilemma. Dis amper 'n skaakmat situasie vir hulle. Of die kerk moet aanvaar dat dit wel God is wat gehandel het in hierdie weerlig wat die boot getref het en dan sal die kerk maar namens God die skadevergoeding moet betaal. Of aan die ander kant moet die kerk kan bewys dat dit nie God is wat dit gedoen het nie, dat dit nie an act of God is nie en dan moet die kerk uiteindelik ontken dat God bestaan. Dis nog 'n tamaletjie. Aan die ander kant worstel Steve en sy familie ook met hulle emosies en hulle pyn in hierdie hofsaak tyd. Die hofsaak eis ook 'n hoë tol op Steve self en op sy gesinslewe. Uiteindelik wil sy vrou haar goed vat en teruggaan na die stad toe. En hy besluit dan om die saak terug te trek. Maar nie voordat hy die hof oortuig het dat die term wat die versekeringsmaatskappye gebruik, act of God, eintlik baie misleidend is nie. En dalk het jy ook al so gevoel, so Steve. Ek is seker Habakuk het op 'n stadium so gevoel. Kom ons kla die Here aan. Iemand moet tog die skuld kry vir al hierdie slegte dinge. Die fliek wys natuurlik uit hoe ons verkeerde denke oor God, ons verkeerde prentjies van God, dit wat by kerkmense sowel as by ongelowiges gevorm is, dink wat ons grootste probleem in hierdie worsteling is. Want ons beskou alle onverklaarbare gebeure as God se toedoen. En ons sien dan dat dit God is wat die orkestreerder is van slegte goed. En wanneer onheil ons dan tref, dan is ons gou om dit voor God se deur te lê. Net soos Habakuk. En dan soek ons antwoorde. So amper asof God die geestelike weergawe van Google is. En ons neem hom dan kwaadlik. So asof hy in ons diens is en asof hy iets aan ons verskuldig is. Maar uiteindelik wys Habakuk maar net sy eie onvermoë in hierdie worsteling uit. Hy ken ook nie die antwoorde nie. En net so Steve in die fliek, is hy ook kwaad. En hy besef ook sy kwaad het eintlik die verkeerde adres, maar weens 'n gebrek aan iets beter, gaan hy maar voort met hierdie woede teen God. Iemand moet immers betaal vir sy pyn en vir sy vrees. Maar dan gebeur daar 'n wonderlike ding in hierdie boek. God swyg nie. Hy is toe nie blind nie. Hy antwoord vir Habakuk. Hy antwoord hom daar in hoofstuk 1 vers 5. Ons lees daar: "Die Here het geantwoord. Kyk na die ander nasies. Julle sal verstom staan oor wat julle sien.
Ek gaan nog tydens julle lewe iets doen wat julle nie sal glo as dit vir julle vertel word nie. En dan 'n bietjie later antwoord die Here weer 'n keer. Daar in hoofstuk 2 vers 2. Die Here het toe vir my gesê: "Skryf wat ek aan jou gaan openbaar duidelik op klei tablette, sodat mense dit sommer in die verbygaan kan lees." Die openbaring geld vir 'n bepaalde tyd. God se antwoord is egter nie die antwoord wat Habakuk wil hoor nie. Want wat God vir ons sê is: maak gereed. Hier kom probleme. Hier kom moeilikheid. Hy sê in hoofstuk 1 vers 6: "Ek gaan die galdeers laat kom." Maar hy sê ook in hoofstuk 2 vers 4: "Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry." So Habakuk hoor aan die een kant dit wat hy nie wil hoor nie, maar aan die ander kant hoor hy die troos wat hy juis moet hoor, dat God nie blind is nie, nie stom is nie, dat hy iets gaan doen, dat reg sal geskied. En dit laat uiteindelik Habakuk se woede bedaar. Hy woed hom uit en hy is uiteindelik uitbaklei. En waar kom hierdie deurbraak vir Habakuk? Dit kom hier in hoofstuk 2 vers 1 waar hy sê: "Ek wil op my uitkyktoren gaan staan. Ek wil wag om te verneem wat die Here vir my sal sê." Het God verander? Nee. Habakuk het verander. Hy skreeu nou nie meer op God nie. Hy wag nou op God. Hy is nou gereed om te luister en te groei. Daar het nou 'n hartsverandering by Habakuk plaasgevind. En dis God wat sy gesindheid verander het. En sy gesindheid wat verander uiteindelik die totale atmosfeer en boodskap van die boek. Want vanaf hoofstuk 3 is daar nie meer klaaglied op klaaglied nie. Nou is daar 'n loflied. Nou is daar nie meer die beskuldigings nie. Nou is daar 'n belydenis. En wanneer presies het hierdie verandering gekom? Dis die oomblik toe Habakuk begin wag op die Here. Met ander woorde, toe hy in nederigheid voor God gaan kniel. Toe hy ophou om sy eie menslike agenda op die Here af te dwing. Toe hy hom ondergeskik stel aan God. Toe kry hy die antwoord. Maar hy kry nog steeds nie die antwoord oor hoekom dit gebeur nie. Die antwoord wat hy kry is God self. God is Habakuk se antwoord. "Ek is hier," sê hy vir Habakuk. "Ek sien alles wat gebeur. Ek gaan reg laat geskied." Daar in Habakuk 2 vanaf vers 6 hoor ons dit dan, dat die Here vir hierdie galdeers, vir die Babiloniërs sê: "Julle einde is ook in sig. Dieselfde volke sal spotliedjies oor jou sing en met minagting na jou verwys. Hulle sal sê: 'Elende wag vir hom wat hom verryk met goed wat nie syne is nie, wat vir hom al hoe meer goed inpalm. Die tyd kom vinnig nader dat jy self in die skuld sal wees, dat skuldeisers vir wie jy sidder skielik voor jou sal staan en jou sal kaalstroop. Elende wag vir hom wat hom ten koste van ander wou verryk en daardeur 'n ramp oor sy familie gebring het. Elende wag vir hom wat 'n stad bou met moord, wat 'n dorp aanlê met onreg." Ons hoor hier dat God sê hy weet van alles. Reg en geregtigheid sal uiteindelik geskied. Die draaipunt in hierdie hele boek en uiteindelik die sentrale teks van die boek is in hoofstuk 2 vers 20. Die Here is in sy heilige tempel. Almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. Hier kry ons twee perspektiewe. God sit op die troon
Dis ook die perspektief wat Openbaring vir ons gee in die Nuwe Testament. God regeer ten spyte van die chaos wat ons op hierdie aarde sien. En die tweede perspektief, ons is in sy teenwoordigheid. Dis nie net 'n kwessie van God is by ons in ons situasie nie. Ons is in sy teenwoordigheid by hom. En dit is die troos wat Habakuk uiteindelik ontdek. Hy ontdek, God is nie blind nie. Hy is nie stom nie. Hy is nie lam nie. Hy los ons nie alleen nie. Hy is saam met ons in die krisis en hy laat nie onreg vir altyd toe nie. En dan sluit die boek uiteindelik af met die Here wat vir Habakuk 'n loflied gee om te sing te midde van die moeilikheid. En hierdie loflied sluit so mooi aan by die Nuwe Testament en Paulus se woorde in Filippense 4 vers 4 waar hy sê wees altyd bly in die Here in alle omstandighede. Ons hoor dieselfde loflied hier by Habakuk in die laaste verse van die boek. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfboom misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die les wat ons leer. Habakuk was kwaad. Ja, en sekerlik met reg kwaad oor al die onreg in die wêreld. Maar hy neem sy kwaad na God toe. Sy kwaad vat hom terug na die Here toe. Sy kwaad vat hom nie weg van die Here af. Soos dikwels gebeur wanneer mense kwaad is nie. En dis waarom hy uiteindelik God se antwoord kry. Dis waarom hy uiteindelik God se genade ervaar. Dis waarom hy uiteindelik kan sing en jubel en nie meer hoef te kla nie. Ek en jy moet ook ons woede oor ons verliese, oor die onreg na die Here toe vat. En ons woede moet ons na God toe neem, nie weg van hom af nie. Want by God is daar troos en uitkoms. Kom ons bid saam. Here, U gee vir my krag. U maak my voete soos die van 'n ribbok. U laat my op hoë plekke veilig loop. Amen. Voordat ons met 'n laaste lied afsluit, as jy graag die Here wil dien met 'n offergawe, maak gerus gebruik van die aanbod om ook met 'n elektroniese inbetaling in die gemeente se bankrekening in te betaal. Die besonderhede sal aan die einde van hierdie uitsending ook op die skerm verskyn. Ons sluit af met 'n lied wat juis hierdie laaste woorde, hierdie lofwoorde van Habakuk verwoord. Al sou die vyeboom nie bot nie. Kom ons bely dit ook as mense wat hulle kwaad vir God gegee het en wat toegelaat het dat hulle kwaad hulle terugneem na die Here. Al sou dan bloed die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die gaan verloor, die vrugte worde weggooi, die meeste blyd, die alles hier vergaan. Nog sal ek juig en prys in my God. Hy
ontvang die seën van die Here op 'n tweeledige wyse vanoggend uit die woorde van Habakuk en dan ook uit die seënbede vir ongekarteerde tye. Mag die Here jou God vir jou krag gee. Mag hy jou voete soos die van 'n ribbok maak wat op hoë plekke veilig loop. Mag die Here jou seën met meer woede oor onreg en minder woede oor ongerief. Met meer ongemak met gemak en minder vrede met tevredenheid. Met meer aksies wat energeer en minder klagtes wat dreineer. Met meer geleenthede vergee en minder geleenthede vervra. Met meer weerstand teen mag en minder weerstand teen gesag. Met meer genade vir ander se foute en minder ontkenning van jou eie. Met meer vyande wat vriende word en minder vriende wat vyande word. Amen.